Hallo, ek is Helene en ek gesels met Dr. Mark Opperman van die T-Kliniek. Mark, seksuele disfunksie by mans, wat is jou opsies vir behandeling? Helene, ek dink ons moet terugverwys na die episodes en die gesprekke wat ons gevoer het oor die verskillende type seksuele disfunksie. Op die ou einde bepaal dit ons behandelingsmodule. So as ons net gou 'n oorsig kan gee. Ons het ons belangstellingsversteurings, met ander woorde lae libido, ons stel nie belang in seks nie, dis vir ons belangrik nie. Dis 'n verskil tussen aseksualiteit en 'n lae libido. Dis net ja, ek raak nie opgewonde hieroor nie. So kom ons kyk gou na van die oorsake. Hierdie is gewoonlik hormonaal. Geestestoestande. As ons kyk na hormonaal, afname in testosteroon. Testosteroon is 'n baie goeie drijfveer vir seksuele belangstelling. So as testosteroon vlakke begin afneem, dan sien ons 'n afname in die libido. Medikasie, wat ons gebruik vir onderliggende kondisies. Hier kan ons kyk na obesiteit. Een van die goed wat ons vergeet is stres. As ons stresvlakke baie hoog is, gaan ons libido begin afneem. Slaapprobleme. As ek nie goed slaap nie, en die vraag wat jy jouself vra is, as ek in die oggend opstaan, is ek uitgerus. As ek nie uitgerus is nie en jou libido neem af, is een van die oorsake heel waarskynlik 'n slaapprobleem meer as enige iets anders. Geestestoestande, depressie, angs, gaan ook 'n afname in ons libido veroorsaak en dan absoluut die medikasie wat ons vir hierdie onderliggende toestande gebruik, soos hypertensiewe medikasie, ons psigiatriese medikasie, antidepressante veral veroorsaak dit. Weer eens, as dit kom by 'n libido type beeld, wat is die oorsaak van die lae libido? En ek dink een van die goed wat ons vergeet is my verhouding. Is my verhouding met my vennoot of my lewensmaat op 'n goeie plek? Op ander terreine of is dit 'n algemene afname in die kwaliteit van my verhouding? Dan kyk ons na ons arousal disorders. Hier is dit, dinge werk nie meer nie, ek kry nie meer 'n ereksie nie of ek handhof nie meer my ereksie nie. Die grootste probleme wat ons daar het, weer eens, kom van onderliggende toestande af. As ons nie ereksie kan hou nie, is dit 'n indikasie dat ons moet gaan soek vir enige iets, vir iets ander. Hypertensie is 'n groot kulprit, diabetes, onderliggende infeksies, selfs karsinoom, nierskade, lewerskade, kan daartoe lei. Dan ook verandering in ons bloedvloei. Die penis is 'n spons wat vol bloed moet kom en ons moet die bloed een daar kry en ons moet dit daar kan hou. Neurologiese toestande gaan vir ons 'n probleem gee. Waar is die probleem? Is dit bloedvloei? Is dit medikasie wat die bloedvloei verminder? Het ek trauma in daardie area gehad en dan kan ons daar volgens behandel. En hoe lyk so 'n behandeling dan? Daardie behandeling kan verskeie vorms insluit. Ons kan met 'n hormonale behandeling heel waarskynlik begin. Dan moet ons kyk, ons het die voorskrifmedikasies waarvan ons almal bewus is, jou Viagra, Cialis, Levitra. Ons het ander inspuitings wat ons in die cavernosum kan doen. Dis die sponsweefsel van die penis, alprostatil wat ons daar kan inspuit, om bloedvloei te bevorder. As ons kyk na ons orgasmiese versteurings, hierdie is gewoonlik neurologies of dan fisies, premature ejakulasie, retrograde ejakulasie of vertraagde ejakulasie. Hier moet ons weer eens kyk na die medikasies wat ons gebruik. Voorskrifmedikasie gaan nie regtig hiervoor werk nie. Vir premature ejakulasie is die voorskrifmedikasie 'n antidepressant, maar daai antidepressant kan nou jou libido ook afbring. So dis nie vir my die eerste keuse nie. Hier kyk ons meer na ons regeneratiewe tipe behandelinge waar ons bloedvloei verbeter, waar ons die neurologiese probleme kan aanspreek, plaatjie-ryke plasma en elektrobiostimulasie.
wat ons kan gebruik. Plaatjerijke plasma is waar ons die bloedplaatjes van die rest van die rooi en bloedcellen skei en ons gebruik dit dan in die weesel dit daar terug te spuit. En plaatjes geef ons groeifaktore, hulle stel groeifaktore vry. En daar die groeifaktore gee dan vir ons regenerasie van beskadigde weefsel. So, ons kan regenerasie van die bloedtoevoer kry, ons kan beter bloedtoevoer kry, ons kan die sponsweefsel regenereer, ons kan neurologiese skade wat in die area is begin aanspreek. En dit lei dan tot beter ereksies en low and behold vir alle mans hierdie is 'n nice een, groter ereksies. As dit kom by ons pynversteurings, moet ons daardie spesifiek behandel paronies, moet een mens, kan een mens aanspreek met plaatjerijke plasma. Daar is medikasie wereldwijd beskikbaar, nie regtig vrylik in Suid-Afrika nie, waarmee ons bindweefsel kan oplos. Daar chirurgiese prosedures, selfs implantings, wat een mens kan gebruik. So, dit is die mees algemene types van behandeling. Ek dink meeste mans ken maar die voorskrif medikasie, wat hulle sommer so gaan vir die dokter, terwyl hulle nie so voes, sê, luister, kan jy vir my iets gee, werker of voorskrif of so iets. En dan meeste van die kere gee die geneesheer sommer net vir hulle voorskrif, sonder om achter te kom, wat is die onderliggende kondities, en ek wil asblief klem lê daarop. In my praktyk het ons 6 behandelingsmodaliteite. Ek begin altyd met 'n volledige ondersoek en dit sal bloedtoetse insluit. En meeste van die ouens sal ons dan 'n bietjie op 'n testosteroon optimaliseringsprotokol begin. Of die diabetes, die hypertensie, die cholesterol vlakke aanspreek met 'n mediese behandeling. Dan is een van die modaliteite wat ek merendeels in my praktyk gebruik, die plaatjerijke plasma. Dit is een makkelijke behandeling as een mens weet toe om dit te doen. Dit is nie pijnlijk nie, dit is klein inspuitingkies in die penis wat ons lekker verdoof het. Dit is gemakkelijk, die ouwens kan onmiddellik aangaan met hulle dag en met hulle seksuele bedrywighede. Die bio-elektrische stimulatie wat ons ook daarvoor gebruik. Hierdie gebruik ek meer vir ouwens met neurologiese skade. Postprostatektomie of brachytherapie of neurologiese skade as hulle dalk in 'n ongeluk of so ietsies was. En dan sit ons met ons voorskrifmedikasies wat nie my eerste prioriteit is nie. Ek sit hom gewoonlik by as 'n adjuvante type behandeling om ondersteuning te gee. Psigologies is daar baie faktore wat 'n rol kan speel en as die libido begin afneem, behalwe vir testosteroon en therapie met 'n seksterapeut, is daar nie veel wat 'n mens daaraan kan doen as mense nie die onderliggende kondisies aanspreek nie. Hier gebruik ek nogal 'n peptiedbehandeling en dit werk deur oksitosien in die brein te verhoog en dopamien te verhoog, so ons voel bietjie beter, ons voel bietjie meer confident. 'N nuwe behandeling wat ek in my praktyk gebruik, wat bitter min praktisyns in Suid-Afrika, ek dink nog ooit aan gedink het, is jou neuromodulators, Botox, wat ons in die penis inspuit. Nou onthou, neuromodulator werk om spierwerking te verminder. Nou, rondom jou bloedvate sit gladde spiere en die gladde spiere is verantwoordelik vir bloeddruk. So, as ons hierdie spiere ontspan, verwy die are en dat ons beter bloed vloei tot in die penis. En vir ouens met erektiele disfunksie wat weerstandig is tot die behandeling van jou fosfatidylesterase tablette waar hy graciaal is, is dit 'n goeie optie om te gebruik. Soos ek gesê het, ons het ook inspuitbare middels vir die penis in die vorm van alprostadil ensovoorts wat 'n mens kan gebruik. Die behandeling van erektiele disfunksie het sleutelfaktore. Nommer 1, maak dit die korrekte diagnose. Behandel die onderliggende kondisies en dan
kies die regte behandeling vir die pasiënt. Daar's verskillende modaliteite en om hulle te kombineer gee 90%, 95% van die pasiënte 'n baie goeie verbetering in seksuele funksie en dan in seksuele bevredigheid. En verbeter verhoudings oor die algemeen. Maak en hoe lank kyk ons na so 'n behandeling? Is dit 'n onmiddellike resultaat? Is dit ietsie wat mense oor 'n paar weke of 'n paar maande kry? Of hang dit maar af van die modaliteit wat jy gekies het? Dit hang af van die modaliteit wat ons gebruik. Helene, as ons onderliggende kondisies moet aanspreek, moet die mens eers in beheer kom van daai kondisie. En die skade wat deur die kondisie veroorsaak is, neem tyd om te verbeter. As ons kyk na ons regeneratiewe behandelings, dit is 'n kursus van behandelings. Dit is nie 'n enkele behandeling nie. Ons kyk gewoonlik na 'n behandeling een keer 'n maand vir 'n paar maande. Baie van die ouens begin onmiddellik resultate sien en daar's weer ander wat tot 4-5 maande wag voor hulle regtige verskil gesien. In my praktyk sal ek sê die ouens begin agterkom dinge verander hier van hulle tweede maand af as hulle op regeneratiewe behandeling is en as ons dit kombineer met ons hormoonaanvullings of optimaliserings, dan kom hulle baie vinnige verskil agter. So kommunikasie is deurslaggewend. En kommunikeer effektief met jou praktisyn. En as ons nie 'n oordentlike ondersoek doen en die oorsaak diagnoseer nie, gaan baie van die voorskrifmedikasies nie vir jou optimale resultaat.